zu verahnen, in Redheit und Sünde, lauf die hier. Komm, lass uns sein, in die Morgen. Van die Here sing, oor die goedheid van die Here, die goedheid van die Here sing, oor die goedheid van die Here, die goedheid van die Here sing, oor die goedheid van die Here, die goedheid van die my confidence, you've never failed.
I see.
We won't do this.
the name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the name above all. You have no rival. You have no rival. You have no equal. Yours is the kingdom, Lord. Glory, Lord. Jesus, you are welcome in this place. Above all names, what a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name. What a beautiful name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Daar's sekere goed in die lewe wat in opstand is teen God. Sekere rivals wat die koninkryk van God probeer vernietig, wat die mense in God se koninkryk probeer vernietig. Goed soos depressie. Goed soos 'n swak verhouding in jou huwelik. Goeters soos pornografie. Goeters wat in direkte opstand teen God is. Goeters wat maak dat die wig tussen ons en God verder is as wat dit veronderstel is om te wees. Maar ek het vanaand vir jou goeie nuus. He has absolutely no rival. He has no rival. Nothing in this world compares to him. Niks in hierdie lewe is gelykstaande aan God nie. Because he has beautiful, powerful name. En as dit jou gebed is vanaand,
as dit jou hart is vanaand, dat jy weet dat niks in hierdie lewe, niks waarmee jy sukkel in hierdie lewe, is enigszins iets wat naby aan God kan kom. Dan wil ek hê, moet jy die hardste hande klap gee wat jy nog ooit in die lewe vir God gegee het. Because he has no rival, he has no equal, nothing in this world compares to him. What a beautiful name he has. En so Here Jesus, ons wil vanaand verklaar dat het ons die kinders is wat foute maak, ons die kinders is wat u baie keer teleerstel. Ons is kinders wat baie keer toegee en oorgee aan goeders wat ons verhouding met u skade doen, Here. But tonight we're declaring, you have no rival. You have no equal. Nothing compares to you. In the beautiful name of Jesus, we say amen, amen, amen. Dankie Vleg, dankie dat julle saam met ons kom aanbid het. Voordat jy gaan sit vanaand, moenie so vinnig gaan sit nie. Vleg, julle kan gaan, dankie baie. Gou vinnig, kry gou vir jou vinnige partner. Jy moet gou vir jou vinnige partner kry. Kry gou vir jou vinnige partner, iemand daar langs jou. Alright, okay. Nou, wie van julle ken die Bybelstorie van Samson? Die Bybelstorie van Samson. O, jene. Julle moet kom na die tyd dat ons die storie kan lees, nie? Wie weet wat gebeur het in die storie van Samson? Wie was die vrou in die storie? Delilah, okay, en Samson. En wat is die ding wat ons van lees? Okay, daar is 'n paar diere, maar daar is een spesifieke dier. Hy word genoem die koning van die jungle, wat Samson verslaan het, die leeu. Alright, nou, pak daai ene daar. Wie ken die game Rock, Paper, Scissors? Aha. So, vir die volgende 3 minute is dit wat ons gaan speel, en dit gaan so werk. Samson, Delilah, en die leeu. Okay, wys my Samson. Wys jy vir my Samson? Delilah. Delilah. En die leeu, waar is die leeu? Delilah. Samson. Alright. Nou, okay, jy en jou partner die band, jy moet vir ons 'n lekker beat aan die gang kry nou hierso, nê? Ons. Okay, alright, here we go. Alright. So hy werk so, op my count, jylle gaan rug teen rug staan, alright. As ek sê 3, dan doen jy 'n Samson, of 'n Delilah, of 'n leeu. Alright, is jylle reg? Okay, wat gaan jy aan? Rug teen rug? Okay, alright, 1, 2, 3. Okay, daar was 'n oefenronde. Okay, gaat ons weer. Jy moet omdraai, nê? Rug teen rug en dan draai jy om. Okay, 1, 2, 3. Okay, al die wenners kom vorentoe, al die verloorders sit. Al die wenners kom vorentoe. As jy gedraai het, is jy uit. Al die wenners vorentoe, vinnig. Here we go, al die wenners. Alright. Okay, kry vir jou partner al die wenners. As jy gedraw het, is jy uit. 'N draw is net so goed soos 'n verloor. Jy kan nie draw in die game nie. Alright. As hy, het almal 'n partner? Almal 'n partner? Woah! So, 'n belangrike stukkie inligting wat ek vergeet het. Delilah wen vir Samson. Samson wen die leeu. En die leeu wen vir Delilah. Het dit iets verander? Nee, hier so al die wenners. Okay, here we go, kry vir jou partner. Ja, is jylle reg? Het jylle partner? As hy Willemien? Okay, alright, Ben, here we go. 1, 2, 3. Wie het
gewen? Wie het gewen? Al die wenners, wenners op die stage, wenners op die stage. As jy gedroog het, gaan jy nog een keer. As jy uit, Harold. Harold, het jy gewen? Nou kom! Alright, is jylle reg? Louis, het jy gewen? Okay, okay. Alright, op my count. 1, 2, 3. As hy, wenners op, wenners op. Okay, Harold. Is ek ten jy, ten jou. Alright, gaan jylle eers? Okay, Harold, omdat hy die oudste is, is hy in die final vanaan. Okay. 1, 2, 3. Wie het gewen? Okay, jylle twee tegen mekaar. Dankie Louis, Harold, jy bly. Okay, hier is vir die finaal tegen Harold. 1, 2, 3. Oh, Delilah, hier is jy nou. Hier sit vir die finaal, Harry. Okay, jy het hom, nee? Delilah Simpson of die leeuw. Okay, tel saam met my. 1, 2, 3. Oeh, start. Omdraai gelijk op, start. 1, 2, 3. Oh, is gelijk op. Alright. 1, 2, 3. Oh, Delilah, geef Harry een lekker handenklap. As my Harold, jy win bragging rights. Alright. Great stuff, baie welkom, is lekker om julle hier te hê. Dis waar die dinge gebeur, Kobus Tron vanaand by ons, amazing verkondiger van die woord van God. Ons sien uit wat die Here op jou hart het, ons is besig met 'n reeks oor plant, eindelike seisoen van plant. En ons het vir julle gevra om deel te wees daarvan. So Kobus, ons sien uit na wat jy vir ons vanaand het, rakende dit. Goeienaand. Hoe moet ek nou die woord bedien na die party? Sê julle vir my. Yes. Is my absolute voorreg om saam met julle te wees vanavond. Ek wil hê, kan julle net gou vir 10 sekondes opstaan, asseblief. Ek wil julle nie moeg maak nie. Wie van julle glo dat krag in die mond? Lewe en dood lê in die krag van die tong. Sê gou saam met my hierdie belydenis, 'n positiewe geloofsbelydenis vir die week wat kom. Sê saam met my. Ek is tot alles in staat, deur Jesus Christus, wat my die krag gee. Sê saam my, ek is meer as oorwinnaar. As God vir my is, wie kan teen my wees? God is vir my, sy guns is op my, sy goedheid en sy guns volg my, tot in lengte van dae. Prys hom. A great week kom. Amen. Gaan sit maar, dankie. Jam. Kinders van die Here, ek wil vanaand in hierdie seisoen van planting, wil ek vanaand met julle praat oor 'n baie belangrike Bybelse beginsel. Ek wil met julle praat vanaand en julle bedien vanaand uit die woord van God met die beginsel van vrygewigheid. Sê gou saam my vrygewigheid. Right? Ek wil met julle vanaand, ek wil 'n bietjie neerlê in 'n paar minute hierdie kragtige beginsel van vrygewigheid. Ek glo met my hele hart en ek gaan dit vir julle bewys uit die skrif uit hoe wonderlike Bybelse koninkryksbeginsel die beginsel van vrygewigheid is en hoe dit kragtig in die kerk van die Here, onder die kinders van die Here, dinge kan losmaak en vrymaak, wat vir jou en vir almal rondom jou, tot groot voordeel, lewensverrykend kan wees. Ek glo met my hele wese, in hierdie Bybelse beginsel, die beginsel van vrygewigheid. Maar nou, wat is 'n koninkryksbeginsel? Wat is 'n Bybelse beginsel? Want ons noem het altyd,
Maar wat is die krag daarvan? Jy moet my nie verloor hier nie, want ek wil dit neerlê, want die dag wanneer jy dit snap, sal jy met heeltemal ander oë na die Bybel kyk. Die Bybel is eintlik 'n boek vol beginsels. Reg? Om ons te kan help rig soos 'n padkaart, sodat dit lewensverryking kan wees en ons maksimale potensiaal op aarde kan uitleef. Nou hoor mooi. 'n Bybelse beginsel is 'n Godgegewe, God het dit gegee. 'n Godgegewe tydlose. Dit sal nooit uit seisoen uitwerk, dit werk altyd. Tydlose en 'n gewaarborgde lewensverrykende voorgeskrewe weg van God om te lewe. God skryf dit voor en sê dit is ongelooflik lewensverrykend. Reg? Met luister baie mooi hierdie woorde, gewaarborg. Wanneer jy dit praktiseer, 'n beginsel van God, aktiveer dit lewensverrykende gevolge. Wanneer jy nie dit toepas nie, dit kan wees ignorance, jy weet dit nie eers nie, reg? Aktiveer dit lewensverwoestende gevolge. Baie mense gaan ten gronde weens die gebrek van kennis. Hulle het nie die kennis van die beginsels van die Here nie. So hulle val, hulle struikel in die lewe, omdat hulle nie hierdie sleutels van die koninkryk, wat hierdie hemelse lewe vir sy kinders wil aktiveer, ken nie. Reg, hulle gaan kerk toe, hulle het Jesus aangeneem, hulle saak is reg, hulle gaan hemel toe, maar op aarde bly hulle, reg, misluk, verwoes, slag, steel, kom in hulle lewe, omdat hulle nie die beginsel van die Here toepas nie. Ek wil praat met julle oor die beginsel van vrygewigheid, reg. Nou, kom ons beteken, wat bedoel ek as ek sê die beginsel van vrygewigheid? Wat bedoel ek met vrygewigheid? Dit beteken dit basies. Om bedieningsinstansies en behoeftige mense finansiëel vrygewig te ondersteun. Die beginsel van vrygewigheid beteken, oral waar ek gaan, het ek 'n oop hand. Wanneer het kom by die werk van die Here, en wanneer het kom by die mens en die behoeftige mens, of het is 'n gemeente, reg, of het is 'n bedienaar, of het is bedieninge, of het is behoeftige mense, my hart is oop, nie net om mense prakties te help nie, dis die gawe van barmhartigheid, wil nie nou daaroor praat nie, ek praat spesifiek van die gawe om te gee, om vrygewig finansies te gee. As jy daai hardverdiende geld het, en jy verdien R10.000, of R20.000, of R50.000, of R100.000, dan besluit jy in jou hart, volgens wat jy ervaar, die Here werk in jou hart, Here, vir die gemeente, vir daai sendeling, Here, vir daai kindertehuis, Here, vir daai arm persoon wat ek ken, die bure wat ek ken, wat nie kos het nie, Here, ek maak my sakke oop, en ek gaan met absolute vrygewigheid gee. Koninkrykskinders, van hulle grootste karaktertrekke, boonbehalwe naaste liefde, is die absolute karaktertrek van ons is vrygewige mense. Nou ek het groot geword in die NG Kerk, en ons het altyd gespot en gesê, ja, dit staan vir NG, NG, NG. En jare terug, toe ek dit gehoor het, en nie die kennis van die beginsel gehad het nie, het ek gesê, dis 'n slegte ding om van 'n kerk te sê. Maar weet jy, hoe groter ek geword het, en hoe ouer ek geword het, en hoe meer ek die kennis van hierdie beginsel geleer het, het ek besef, daar's 'n geweldige krag in om te NG. 'N Geweldige seën vir die individu en vir mense rondom jou. Dis nie 'n vloekwoord nie. Dis nie, hier's die diaken wie hy wil geld vat nie. Dis wat 'n wonderlike geleentheid, hier soveel krag in die beginsel van vrygewigheid, reg? En ek wil hê julle moet vanaand ge-challenge word deur God, om hierdie weg te vra vir jou, pas jy dit toe? Wat is die lewensverrykende gevolge hiervan? Wat is die lewensverwoestende gevolge as ek dit nie toepas nie? En ek gaan vandag vir jou sê, hierdie is 'n sleutel wat soveel seëninge vir die mensdom op aarde in lê. Gewaarborgde gevolge. Reg? Maar kom ons gaan fokus nou, voor ek na die skrif toe gaan, vir 'n oomblik op hoekom. Sê gou vir my saam, hoekom? Kom maar nee, ek wil. Hallo? Sê saam my, hoekom?
hoekom is dit so belangrik, Kobus? Hoekom is dit so belangrik om 'n oop hand te hê en die beginsel van vrygewigheid toe te pas? Nou kom ek wys vir jou gou die eerste vier redes, gewaarborgde gevolge. Hoekom God dit voorgeskryf het op aarde vir sy kinders. OK? Die eerste een is dit. Help God om ander te help. Kyk gou vir my. God is gees. Hy kan nie vir jou geld gee uit die hemel, tensy hy nie 'n instrument vind om dit te gee nie. Jesus het tot 'n vis gevind, maar hy het 'n instrument gevind om te gee. Baie mense besef nie, God se ekonomie kan nie geld uit die hemel uit laat val nie, want dit sal alles, elke vorm van werklike orde rondom finansies, totaal al in duie laat stort. God gebruik 'n mens. Wanneer ons die gawe van vrygewigheid doen, weens die geklop van die Heilige Gees in ons harte, dan word ons die helpende hand van God. En ons help ander mense namens God. God kry dit reg, met alle respek, om jou buurman te help, reg deur jou. Om daardie hulproep van daai kindertehuis kinders te antwoord, dat daar kos op hulle tafel is. Is jy by my? Maar as jy jou hart toemaak, dan het dit 'n verwoestende gevolg, dan kan daar tekort wees, terwyl dit nie God se wil is om daar tekort te hê nie. Maar omdat jy selfsugtig is en jou hart toemaak, nou blokkeer jy God se goeie hart. En nou moet 'n werk ten gronde gaan, 'n gemeente ten gronde gaan, 'n bediening ten gronde gaan. Maar die gewaarborgde gevolg is, as jy die beginsel van vergewigheid toepas, dan word daar namens God ander mense gehelp. Die tweede gewaarborgde gevolg is dit, jy prakties help en seën ander. Jy ontmoet die behoeftes van ander mense. Ander mense wat in nood is. Dis nie nou net God wat help nie. Ander mense wat in nood is, word nou gehelp. Moenie dink en gee is negatief nie. Dis 'n noodsaaklikheid vir ander mense om gehelp te word. Onthou wat ek vir jou sê. As jy nie gehoorsaam nie, moet God iemand anders gebruik. As hy nie gehoorsaam nie, moet God na iemand anders werk. Maar God moet deur die mens werk. Om te preek, om prakties te help, maar ook om finansiëel te help. En hoe meer God jou finansiëel seën, hoe meer het jy verantwoordelikheid op aarde om finansiëel namens God vir ander te help. En ander mense kan lei, tekort gaan, ek wil dit weer herhaal, as jy nie in jou hart aggie aan dit nie. Maar hoor mooi, daar's 'n derde ene. Jy verbly ander mense se harte. Hierdie is 'n gewaarborgde, dis hoekom God het voorgeskryf het. Wanneer 'n mens gee aan ander, nê, is daar iemand anders se hart. Nie net sy behoefte wat ontmoet geword het nie, daar kom blydskap in daai huis. En daar's niks so lekker om blydskap in 'n huis te sien waar mense in angs geleef het en tekort en swaar gekry het, en hier kom verligting, want God se hand het ingekom, en jy maak iemand bly op aarde. Wat sal gebeur as elkeen van julle elke dag vrygewig is? Elke dag word namens God iemand gehelp, en elke dag maak iemand op aarde namens God, daardie persoon se hart bly. Jy help hom prakties, maar daar kom blydskap, die blydskap van die koninkryk kom soontoe. Dis die gewaarborgde gevolg, maar luister baie mooi, ook hoekom God hierdie beginsel voorgeskryf het. Dit maak en veroorsaak, en het openbaar God se goedheid, God se getrouheid. Ons kan sing en ons kan prys, God is goed. Maar wanneer vind mense in die praktyk uit God is goed? As God hom prakties help. Is jy by my? Of God nou iemand help deur raad, of deur woordbediening, reg, of deur praktiese kospakkie, of geld, dan sê daai persoon, nou weet ek, dat die Bybelse God, wat jy sê, God van liefde is, hy gee werklik om. Is jy by my? En jy moet altyd onthou, hierdie is die vierde gewaarborgde gevolg. As ek vir my buurman kan help in sy nood namens God, nee, sê hy, of hy nou Godlonaar is, maar hy weet ek dien God, sê hy in sy hart, God is goed. En jy openbaar die liefde van God. En is die goedheid van God,
As jy en gee en gee en gee, is dit die goedheid van God, sê die Bybel, wat iemand na bekering lei. Dis wanneer daai persoon daai goedheid ervaar. Maar nou, hierdie is vier belangrike, kardinale redes hoekom God hierdie wet voorgeskryf het, hierdie koninkryksbeginsel. Maar kom ek gee vir jou die vyfde een, reg hierdie. Beleef persoonlike blydskap. Ek wil iets vir jou sê. Jy kan swaarmoedig wees, jy kan self depressief wees, maar begin te gee vir iemand. Begin iemand anders prakties help. En gaan verby dit. Begin iemand met geld help. Sien by my, geld het 'n krag. Want jy weet, elke mens weet jy werk hard daarvoor. Jy weet hoeveel ure jy ingesit het. Sien by. Nou vat jy 'n stukkie van daai geld en jy gee vir iemand anderste. Wie wat gebeur? The joy of God comes into your heart. Nie net is die blydskap in iemand anderste nie. Daar's geen groter vreugdeolie wat jy aktiveer in jou eie lewe as jy iemand anders te help in hulle uur van nood nie. As jy vir daai sendeling help en hy sit daarso in Mauritius en hy het niks meer gehad nie en hier kom 'n pakkie deur en jy dit betaal en hy laat weet vir jou, verstaan jy, per e-mail, jy weet nie hoe on the spot dit was nie. Ek sê nou vir jou, dit maak jou happy. Happy blydskap, dit loop oor in jou hart. Maar hier, luister, nou moet ek almal van julle wil hê, moet baie mooi hoor. Maar hierdie goed wat ek nou gegee het, is alles natuurlike gewaarborgde gevolge as die mens gee. Nou wil ek met jou praat oor die bonatuurlike gevolg as jy gee. Ok, hierdie is die wonderwerk wat jy aktiveer wanneer jy en gee, en gee, en gee. En hierdie is, luister mooi, ontvang oorvloedige hulp van God. Daar's iets wat gebeur en jy gaan sê, Kobus, is dit 'n Bybelse belofte? Ek gaan vir jou wys. Mag jy my gou kans, ek wil dit oopmaak al ag. Wanneer jy jou hand oopmaak, kan wie kan gou vir my die mikrofoon kom vashou? Kom gou vir my vas asseblief. Kom gou vas, dankie. Hou gou hier vas. Wanneer jy jou hand oopmaak met finansies vir iemand anderste, maak God sy hand in die hemel bonatuurlik oop oor jou. Wanneer jy daai hand toemaak, maak God daai hand toe. In die mate wat jy oopmaak, maak God oop wat hy dink goed en die beste vir jou is in jou lewe. Hoe meer jy 'n vrygewige hart het wat oopmaak hier, hoe meer sal God na sy goeddenke kan oopmaak by jou. Dankie. Geef hom maar 'n klap, ek het amper gedos sy arme raak lam. Reg. Maar kyk gou mooi, jy hoor hier. En ek gaan, weet jy wat, nee, jy gaan nou sien hoe staan dit in die skrif, maar hou net gou vas. Nie net maak God sy hand oop nie. Hoe jy teenoor 'n arme opereer, aktiveer jy net die beloning nie. Dit maak ook dat wanneer jy vir God vra, die Bybelse woord belofte is dat dit beweeg God omdat jy die arme gehelp het in sy nood. En dit gee 'n groter krag wanneer jy bid. En mense, ek wil iets vir jou sê. Partymal as ek nou soos ek nou wat jare in bediening is, raak ek baie kwaad, toornig. As ek mense hoor wat in die kerk sit, glo sê hulle glo die Bybel, maar wanneer dit by hierdie beginsel kom, sê moenie daaroor praat nie. In my hart voel ek, Here, weet jy wat se krag los jy? 8 kragte op aarde kan nie manifesteer soos dit moet manifesteer nie. As die beginsel van vrygewigheid nie deur individue toegepas word nie. Jy kan jou lewe verander deur 'n oop hand te hê. Nie net iemand anders se lewe nie. Nie net iemand anders se blydskap nie. Jy kan 'n joy, jy kan uit depressie uit jouself gee. Jy kan jouself gee dat die seëninge van die Here oor jou kom, soos nog nooit van tevore nie. En dis 'n bonatuurlike ding. En dan laaste, voor ek na die skrif toe gaan, is hierdie. Hoe meer jy gee en 'n oop hand het, en die mense sien hoe God goed is vir jou, hoe meer inspireer dit om vir ander mense om ook te gee. Voorbeeld, krag. Reg, ek het groot geword met sekere mense in my lewe, nadat ek tot bekering gekom het, wat pertinent hierdie beginsel toegepas het, 20, 25 jaar terug. En hulle was my mentors. En ek het gesien hoe die Here vir hulle bonatuurlike deure oopmaak.
En ek het gesien dat dit nie net lippetaal was nie. Hoeveel der duisende mense hulle se harte verbly het. Behoeftes van mense wat hulle ontmoet het. Nie met selfsug nie, nie met wat hulle kan terugkry nie, maar met 'n verwagting ook in hulle harte. God is getrou aan sy woord. Hy wat spaarsamig saai, sal spaarsamig maai. Hy wat oorvloediglik saai, sal oorvloediglik maai. En wanneer hierdie pennie gedrop het, dan word jou sak baie maklik oop. Want jy weet, o Here, ek is u hand. O Here, ek maak harte bly. O Here, ek word bly. O Here, ek plant 'n saad, ek plant 'n saad wat iewers gaan opkom. O Here, ek weet, dit bring 'n aktiveerde krag in my. Moenie vergeet die krag van vrygewigheid nie. Nou, luister baie mooi. Nou wil ek hê julle moet gou hoor. Sê die Bybel dit. Prediker, jy sê, God sê dit. Sê die Bybel dit. As die Bybel dit sê, wie van julle stem saam met my, dan is dit so. Reg? Is julle Bybel gefondeerde mense? OK? Hierdie Bybel is 'n bonatuurlike boek. Moenie net dink, oh, dis religious nie. Is bonatuurlike sleutels vir hoe om te lewe. Luister baie mooi. Jy kan in die grootste godsdiensgat val deur te sê ek hou kerk, maar ek volg nie die beginsels van die Here nie. Die weë van die Here is kragtig. Die Bybel sê in Jesaja 2, daar sal 'n tyd kom in die laaste dae wat die mense sal optrek van heinde en verre om die weë van die Here te hoor en die woord van die Here. Vanaand gee ek vir julle die weë van die Here. Aan die ander kant het ek gekom in die woord van die Here gegee, die rema, die instruksie. Reg, vat dit van my, jy kan vandag jouself vrymaak met 'n kragtige wapen wat die Here jou gee, die wet, die gawe, die beginsel van vrygewigheid. Kom ons gaan kyk wat sê die Bybel. Reg? Lukas 6 vers 38. As jy wil gaan lees, as jy wil kyk gou hier. Ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê dit so mooi. As sê gou saam met my as. Reg? Hy sê as julle gee, sal julle ontvang. As julle gee, sal julle ontvang. Stop. Julle gawe sal na julle terugkom in volle maat. Ingestamp, geskud om plek vir meer te maak tot oorlopends te vol. Met watter maat julle ook al meet, klein of groot, dit sal gebruik word om te meet vir wat julle sal terug ontvang. Amazing. Hoorie, hy, wie het dit verkondig? Jesus. Ons het net gesing, hy is ons koning. Dis wat hy gesê het. As jy wil ontvang, sê hy gee. Hy sê, wanneer God uit die hemel sy hand oopmaak oor jou, maak hy dit oop in die mate wat jy oopgemaak het. So hou jy soveel baie terug? Hy sê God, okay, right. En dis nie ek wat dit leer nie. Dis ons Jesus, ons Messias. Die voorbeeld van alle voorbeelde. En God soek bybelvaste mense, gebaseerde mense. Kyk hier volgende ene. Matteus 6 vers 3. Een ongelooflike stelling wat Jesus ook gemaak het. Reg? Wie van julle hou van die woord vanaand? Sê gou saam met my, jam, jam, lekker, kom, sê dit hardop, jam, jam, jam. Die bilie van die bosveld. Right, hoorie, kykie. Matteus 6 vers 3. Maar as jy mense in nood help, doen dit sonder groot vertoon. Moenie jou trompet blaas, doen dit in die geheim. So sal jou hulpbetoon geheim bly. En jou Vader wat alle geheime ken, sal jou beloon. Sal jou beloon. Sal, sê saam my sal. Kan God jok? Kan sy woord lieg? OK, hy sê hy sal. Reg? So hier kom beloning vir die wat gee. Kom ons kyk Matteus 10 vers 42. Sê wees saam met my jam, jam, jam. Right, kyk mooi, hy sê, selfs as jy 'n beker koue water aan een van my geringste disippels sou gee, bloot omdat hy 'n disipel is, verseker ek jou, dat jy jou beloning nie sal misloop nie. Kusien nou so stil. Jy sal nie jou beloning misloop nie. Jy het uit die straat uit gestap en jy het vir daardie security guard gesê, hier's R20. Niemand anders het gesien nie. Jy sal nie jou beloning misloop nie. Jy het vanaand in offerande gesê, ek wil 'n ekstra R100 gee vanaand. Ek wil 'n ekstra R1000 gee vanaand. Nou gaan ek bank toe, ek gaan dit gee. Reg?
Ek probeer nie jou geld vat nie. Ek probeer vir jou wys die krag. Die krag van gee. Hy sal beloon. Okay? Kyk gou hierdie volgende ene, kragtige ene. 2 Korinte 9 vers 6. Nou net gou, laat ek gou agtergrond gee. Voor jy daai skrif lees. En ek sal wil graag vra, gaan doen 'n bietjie jou stilte tyd rondom hierdie skrifte. Reg vir hierdie week. Maar hoor gou hierso. Paulus praat hier met 'n gemeente in Korinte. Reg voor ek nou daai skrif gee. En hy het vir hierdie gemeente gesê, hulle moet geld bymekaar maak om te gee vir 'n ander gemeente. Reg, nie eens vir hulle eie gemeente nie. En toe hoor hy, maar daar's mense wat 'n bietjie moeilik vat om te sê ons moet alweer gee. Sien jy? En hy sê vir hulle, "Wow boys, as 'n apostel van die Here wil ek vir julle sê, julle besef nie wat 'n geheime wapen dit is en hoe dit nie net vir ander kan help nie, maar vir julle ook." En dan gee hy die geheim wat Jesus gesê het. Kyk mooi, hy sê hierso. Maar dink daaraan, 2 Korinte 9 vers 6. Wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. Spaarsamelik plant, reg spaarsamelike oes hê. En wie volop saai, sal volop maai. Dis wat hy sê. Namens God. Nou kyk mooi in my teorie wat ek vir julle gee. Oop hand. Jy maak eerste jou hand oop. God maak oop. Jy maak jou hand oop terwyl jy bid. Vra help, God help jou. Reg. Ek het 'n man geken, ek gaan sy naam sê, wat ek groot geword het onder bediening, 'n besigheidsman, Jan Skerman. En eendag sit ons in 'n huissel omtrent so 25-30 jaar terug. En hy stap in, hy sê vir my, Kobus, ek moet môre R300,000 hê vir die besigheid om sekere rekeninge betaal. Ek het dit nog nie. Ek wag vir sekere ouens wat my moet betaal. En terwyl ons al sit, sit en bid ons en ons sien een ouetjie sit en huil daar, maar hy weet nie van oom Jan se probleem nie. Hy sit en huil daar, hy sê, en hy draai om en hy, ek hoor hom sê vir 'n ander ou, "Jesus, ek moet R300 hê môre. Ek moet R300 môre." En ek weet ek hoor dit met 'n rede. Reg? Ek sê oom Jan, net wat die Here sê, maar ek wil vir jou sê, daai man het R300 nodig. Ek weet jy het R300,000 nodig. Is jy by? Vir oom Jan was 300 niks. Maar 300,000 noodsaaklik. En hy gaan daai aand, terwyl hy 'n R300,000 nood môre het, gaan hy. En hy maak sy hand oop. En in die geloof sê hy, ek wil hierdie man help vandag met R300. Die volgende dag bel hy my. En hy sê vir my, "Kobus, jy weet nie wat het gebeur nie." En die Here God kom deur vir oom Jan by sy besigheid. Kragtige, kragtige wapen. Wat jy saai, sal jy maai. Mense moet dit verstaan, daar's 'n geestelike wet. Die lewe is soos 'n boemerang. Dis hoekom God sê lief, wees lief, want as jy lief, kom dit terug na jou. As jy by my vir geld kwaad met kwaad, maak jy dit alles meer. Maar net so, moenie die krag van finansies vergeet nie. As jy by my, daar's 'n mag agter dit. Hy noem hom Mammon. En hy wil graag oor jou geld heers. En hy wil jou bang maak en vreesagtig maak. En hy wil jou nie wys dat die wet van God is vrygewigheid. As jy by, die wet van God is vrygewigheid. Ek wil nog een skrif stil staan. Kyk gou saam met my. 2 Korinte 9 vers 8. En God het mag om alle genade oorvloedig oor jou te laat wees, sodat jy altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Sê gou saam met my, God het mag. Sê saam met my, die ekonomie het nie meer mag nie. Sê dit weer, die ekonomie het nie meer mag nie. Draai na iemand toe sê die ekonomie het nie meer mag nie. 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 God het mag. God het mag, kyk vir my manne, kyk vir my jong manne, kyk vir my. God het mag om ten alle tye sy genade oorvloedig oor jou te laat kom, sodat jy in altyd, in alle opsigte, volop kan hê. Maar die beginsel moet jy bystaan. Anders maak jy die hand van die Here toe, want hy het die wet gesê, wat jy saai sal jy maai. Daai wet hang daar. So jy moet en gee, en gee, en gee. Moenie weghardloop van julle naam nie, en gee, en gee. As jy by my, reg. En dit is die wonder
van die Here, wou, ek juk nou. Ek wil net een skrifgie gee. Kan ek maar nog een gee? Sê gou sê net jam jam. Sê net gou vinnig jam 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 jam. Draai na iemand toe sê jam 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 jam. Right. Jam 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 jam. Okay, Spreuke 21 vers 13. Spreuke 21 vers 13. Kyk gou hier. Wat praat oor gebed nou? Ek het nou gesê saai, maar kyk nou mooi hierdie. Kyk hierdie mooi. Wie van julle hou van die woord van God? Huh? Yes, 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 yes. Right, nou kyk gou hier. Hy sê wie sy ore toestop vir die geskreeu van die arme, hy sal self ook roep en nie verhoor word nie. Yes, hier is so drie ouwens wat hulle mond so oopmaak en hulle sê amen, die ander tjoep sal. Dit is die wonder, die Bybel, dit is die geheim. Dit is die geheim. Sê by my, miskien het jy nou nie uur van nood nou nie, maar in jou uur van oorvloed, terwyl jy hulle skreeu, gee die behoeftes, want jou uur kom nood van nood kom, en dan staan jy voor God, en jy sê, my God, ek het by die beginsel van vrygewigheid gebly, deur dik en dun, u is 'n waarmaker van die woord, toe hulle geskreeu het, het ek geantwoord, nou skreeu ek Here, stuur iemand anderste, sê by my, miskien is dit oom Jan, wat die R300 moet gee, of miskien is dit een besigheid wat vir hom Jan 300.000 moet gee. Maar die besigheid hoor die stem van die Here en hulle word instrumente van die Here. Ek dink, voor ek oorgee, kan julle vir my allemaal nie oor kyk. Ek het die tyd om uit te brei op nie, maar ek wil dit sê. Die groot geheim van vrygewigheid is hierdie volgende. Reg, asseblief, fokus gou op my net hierso. Moet nooit gee, omdat jy moet nie. God het 'n vrygewige gewer gee, wat met blydskap gee. Reg, het 'n spesifieke spesiale offer en seën van die Here. Gee soos God dit in jou hart werk. Daarom, God het dit nie net gekoppel aan 'n dooie wet nie. Wil jy moet mooi hoor. In die nuwe verbond is 10% natuurlik, daardie beginsel. Sien jy? Maar hoor mooi nou. God wil hê, die Bybel sê dit so mooi in Engels, hy sê, don't give grudgingly or out of necessity, but give as God purposes in his heart, in your heart. Reg? So my geheim, om die sleutel te laat gang en werk, hierdie beginsel, moet jy gee soos die Here op jou hart lê, met die wet van vrygewigheid in ag genome. Tweede tip wat ek wil sê is, moenie vir iemand gee, sodat ander kan sien nie. Hoe meer jy het in die geheim kan doen, hoe krachtiger is het. Laat niemand weet nie, moet nie een pyterin word, wat allemaal weet, ja, hy gee nie, gee in the secret. And God will reward in the open. Is jy by? Ook, die volgende een, ek eindig hiermee. Moet nie gee, en daardoor probeer manipuleer nie. Baie mense het al 'n kerk in sy afgrond ingewerk, omdat hulle met groot geld sê, okay, dan bly die orrel daar, ek sal het gee. Dan sal jy nie die predikant laat preek nie. Is jy by my? En dan moes baie keer predikante hulle knie buig, wanneer hulle swak is en op hulle knie is, en hulle word gebind, en die kerk word gebind, en die behoeftes word nie ontmoet nie. Gee sonder manipulasie. As jy voel jy moet gee en jy moet na die kindertuis toe gaan, dan is dit jou reg om te sê, dit moet na die kindertuis toe gaan. Maar moenie gee en sê, as dit na die kindertuis toe gaan, sal ek voorskrywe na wie waar nie. Is jy by my? Reg? Pas op, manipulasie is nie van die Here nie. Nou eindig ek vanaand. Die Here is so lief vir julle allemaal. Wie van julle sê, julle het iets geleer vanaand? En ek wil iets vra, nou wil ek julle iets vra. Wie van julle sal vanaand met vrymoedigheid opstaan en sê, Kobus, ek voor God is bereid om te sê, vir die rest van my lewe, nadat ek hierdie lering gehoor het vanaand, ek wil strewe om tot ek hemel toe gaan, die beginsel van vrygewigheid toe te pas. Ek koop in, Kobus, ek weet, dit is die Here. Steek vir my jou hand op. Ok? En as jy het opgesteek het, staan saam met my hier, en hou jou hand, hou jou rechterhand bo, saam met my, hou jou hande op, want hier gaan 'n krag losbreek. Morgen gaan ons seëninge seën, en ons gaan, dinge gaan gebeur met jou, omdat jy hierdie belofte gemaak het.
Moenie ter wille van my opstaan nie, beteken niks nie. Staan ter wille van jou op en vir die mense wat gehelp word en die seën van die Here wat deurgaan. Bly nou saam met my in vrees en bewing voor die Here en sê hierdie woorde saam met my terwyl jy jou regterhand voorhou en jy weet God hoor. Sê saam met my. In die naam van die Here Jesus. Ek het God se woord gehoor. En ek verstaan die beginsel van vrygewigheid. Uit my hele hart, met my hele wese, maak ek 'n keuse. Die beginsel van vrygewigheid sal ek toepas, soos God op my hart lê, met vrygewigheid vir die res van my lewe. En die seën van die Here is losgemaak oor my en my familie. God het die mag. Hy voorsien. Amen. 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 Laaste keer. Amen. Mighty men, amen. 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 Daar sê. Baie baie dankie die Here seën. Amen. Julle kan so 'n minuut gou vinnig sit. Sien Kobus, ek dink die rede hoekom geld vir ons so groot ding is omdat dit so naby aan die lyf is. Weet, geld is die ding wat ons aardse sekuriteit en geluk verseker. En ek dink wat jy vanaand bedien het was ongelooflik geweest, want ek dink daar's 'n groter krag, 'n groter mag, 'n groter beginsel, 'n beter alternatief as dit kom by vrygewigheid. So ons het vir jou gevra om saam met ons te plant. Kobus het aan die begin bedien dat om by te dra gaan oor gemeentes en bedienaars en ander mense in help bedieninge. En ons het vir jou gevra om te belê daarin. So jy sou in hierdie tyd sou jy so 'n papiertjie gekry het, 'n belofte papiertjie wat sê ek wil help om te plant. En ons het vir jou gevra om te gaan dink en te gaan stil raak oor wat die Heilige Gees in jou hart sit om hier op in te vul. So ek gaan nou vir jou so 2-3 minute gee terwyl Tanya vir ons 'n sang gaan bedien waar jy gaan skryf dit wat jy besluit het. Ons moet weet uit die aard van die saak wat inkom. Ons het vir julle gesê so 'n tyd terug, ons het 'n klomp finansies nodig vir familiekerk en die plant van nog gemeentes in die Parel areas wat ons nodig het. So ek wil vir jou vanaand vra, hoe lyk jou vrygewigheid? Hoe lyk jou hand? Want dit bepaal die groter krag en die groter hand. So terwyl die band vir ons met hierdie sang gaan bedien, gaan ek vir jou so 'n oomblik gee waar jy dit kan invul. Daar is, as jy nie een by jou het of by die huis het, dalk het jy dit al ingevul en gegee voor jou in die bank, behoort daar 'n so 'n papiertjie te wees. Vul dit vir ons in en aan die einde wanneer die offergawe borde deurgaan, dan kan jy dit net daarin plaas. Let it be first name that I call, let it be Jesus. My song inside the storm, I'll never need another. For me it.
Here, mag het alles gaan oor U. Let it be Jesus. Mag alles wat ons doen, mag alles wat ons gee. Let it be about You, Jesus. En ek vra, Here, dat alles wat ingevul is, dat U dit sal sien, Here. En Here, ek kan vanavond in vrymoedigheid vra, dat U elkeen wat bereid is om te gee, oorvloedig sal sien, want dis wat U vir ons beloof, Here. Wat 'n amazing wete, om dit vanavond te kan sien, te kan verklaar. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. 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 Voordat ons gaan, so een dingetjie, twee dingetjies van my nog af. As jy 'n plant T-shirt bestel het, jy kan dit by my kom kry by die info toonbank daar buite. Dan is daar een ding wat jy nog gou van vinnig moet kennis neem. Kyk gou vinnig daar op die skerm. As jy 'n bike of 'n scooter het, kom join saam. Chris kan hulle met hulle karre ook kom as hulle sou wou. Julle kan met julle karre ook kom, praat met Chris na die tyd. Hy is hier buite, hy is ook baie betrokke daar. So daar gaan nou geleentheid wees vir jou terwyl ons 'n laaste lied sing om jou offergawe te gee, jou gewone offergawe wat ons weekliks opneem. Gaan nou geleentheid wees vir dit en dan gaan ons lekker nog kuier in die foyer. Dankie band. Time to live, there is a time to die, there is a time to laugh, there is a time to cry, there is a time to dance, a time for joys and praise, in all seasons God, we humbly seek Your face. This is our offering to You. This is our offering. Everything I am is for Your glory. Everything I am for You. Ons nog geleentheid vir jou om van jou tyd te saai. Moenie net huis toe gaan nie. Saai van jou tyd. Kuier lekker in die foyer. Ons lekker gratis eetgoedjies wat hulle daar het, gratis filterkoffie en mag die genade van Jesus Christus. Wat meer is as wat jy ooit kan dink en die liefde van God sy Vader wat alle verstand te bowe gaan en die Heilige Gees wat jou in staat gee om te gee bo jou vermoëns. Met jou wees,
in hierdie week en die res van jou lewe. En God se kinders sê, Amen. Everything I am is for